Jason het so pas hier oor die wenstreep gekom vir die halfmaraton. Hoe was jou wedloop? Oh, my wedloop was wonderlik. Baie, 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 baie geniet. Sien wat ek uitgekyk het vir die jaar. Ja, ek het het gesien, het was geadverteer. So, ek het net kom gebly en ek wil my net kom geniet het. Dus ek is dankbaar vir Lüderitz de Kri Festival. Dat hulle gesê het, ek hoop dat as ek weer volgende jaar weer 'n kans kry, sal ek self wees hier. Sê vir my, van waar is jy? Of nee, vir my oorspronklik is in Karlsburg. Maar ek is in Windhoek. Ek is basies in Windhoek geweest. Ek coach nou met Richard April. Ja, dit is het meeste. Ja, iets wat winderig vandag in Lüderitz. Hoe was die roete? Die roete was bereid as ek net die vier begin, 6:30 begin. So my tyd nog my tyd die beter was. So dat was net 'n bietjie laat begin. Sê vir my, watter ander planne het jy vir die jaar? Ander planne vir die jaar is nou, volgende naweek gaan doen ek die PTS Bed Marathon daar by die Windhoek Cultural Festival. Sal daar wees. Nieuwe marathon sal ek daar wees. En hopelik, daar is nog een daar so. Die championships is volgende maand. Qualifiers vir die championship. Ek gaan dit ook uitkyk. En dan is die USAP marathon wat 800 juniors.